Goeiedag en hartlik welkom hier by ons in die ateljee van Mense en Hul Stories. Dis altyd vir my lekker om saam met jou te kan kuier. Ek vertrou jy geniet nog al hierdie programme en al hierdie episodes wat uitgaan op Mense en Hul Stories. Onthou moenie vergeet nie, gaan like en share ons TikTok blad Mense en Hul Stories, ons Facebook blad Mense en Hul Stories en dan moenie vergeet nie, gaan like en subscribe aan ons YouTube kanaal Women After God's Own Heart en daar is al die programme op van Mense en Hul Stories, ons vorige seisoene wat jy miskien gemis het of wat jy weer wil na kyk. Gaan loer ook daar op my eie persoonlike blad Natasha Fiek en gaan kyk waarmee ons alles besig is. Nou ja, ek het vandag weer eens die voorreg om 'n splinternuwe gas saam met my in die ateljee te hê en is iemand anders ook as apostel Darryl Jaarse en hy is ook al die pad van Johannesburg, so ons is so excited om vir hulle hier nou kon by ons te kon hê in die ateljee. So hallo apostel, hoe gaan dit saam met u? My pastor geseënd. Amen. Ek sukkel om te kla. Ek sê altyd ek sukkel om te kla. Yes, amen. Die Here is vir ons goed. Amen. En sy genade aandra ons. Amen, amen. En ja, dit is waaroor dit gaan hier, Mense en Hul Stories. Nou ek sê altyd, ons elkeen het 'n begin, ons elkeen het 'n einde. Ons elkeen was gebore, ons elkeen gaan een of ander tyd sterwe. Maar hierdie lyntjie tussenin is wat ons hier kom deel. En die grootste van alles is wat die Here in ons lewens inkom doen het. So apostel, vertel ons 'n bietjie van jouself. Wie is apostel Darryl Jaarse en ook wat die Here in u lewe kom doen het? Wel, groete aan die kykers, die luisteraars. Pas Natasha, ek is Darryl Jaarse. Ek hou opsetlik die apostel uit, die Here my roep. Die roep my op my naam. Yes. Mannetjie van 'n klein plekkie in die Vrystaat, Heilbron. En ja, ek is gered deur genade. Amen. Ek is gered deur genade. Amen. Yes. Ek sê daar so 'n lied wat ek altyd, toe ek dit inkeer kom jare gelede, was daar so 'n lied en dis een van die eerste liedere wat ek tot die Here geoffer het. En hierdie lied se naam is Only by Grace Can We Enter, Yes. and only by grace can we stand, not by our human endeavor, but by the blood of the Lamb. En ek dink dit is waaroor ons stories gaan, ons is gered uit genade. En was dit nie vir die Here se genade nie, sou ons hier vandag gewees het. Ja, pas Natasha, dit is net soos jy daar sê. Weet, en grace is 'n ding wat ons net aangesteek het. Amen. Because Amen. ek glo if God showed grace to us, Ja. moet ons grace wys aan mense ook. Amen. En daardeur is ek geroep. Ek glo ook dis hoekom die Here my die visie gegee het wat ons gee. Ek is die visionary en die founder van Ja. 'n ministry, Church Without Walls. So ons hardloop rond, letterlik is die slogan letterlik van die bediening, to build God's people while God builds his church. Amen, amen. En dit is so waar, want ek sê altyd, Jesus het gewandel tussen mense. Sy bediening was mense. Oral waar hy gegaan het, was daar mense wat rondom hom gesit het, vir wie hy bedien het. En dit is wat ons hier doen, Mense en Hul Stories. So apostel, vertel ons 'n bietjie die pad wat langs die Here vir u gedraai het. Wat 'n pad. Op pad Kaap toe in fact en die aangeleentheid, die platform pas Natasha, het my weer laat teruggaan. Is toe waar dit alles begin het. Amen. Jy weet, so baie keer raak jy nie korab, jy raak so besig met dit wat die Here wil hê jy moet doen en dan vergeet jy eintlik bietjie waar dit alles begin het. Amen. Pas Natasha, ek dink my storie ek is 'n pastoor se kind, my pa is 'n apostel ook. My storie het daar begin reeds. Waar ek raak groot in die kerk en ek dink die vyand wil mos maar altyd maar die mandaat steel en jou destiny van jou afsteel. Ja. En ek het gekom op 'n punt waar ek verbitterd was teenoor die kerk. Ek kon toe duiding my slat in die pad, toe kon ek het amper nie glo nie. Want my pa hulle destyds, my pa sold out vir die kingdom. En destyds was hulle so besig, you know, dat hulle vir jou as kind eintlik af nie sal ek sê vergeet nie, maar daar is ook dinge in 'n kind en ja, jy vergeet nie dis jou kind is, Ja. maar jy that's needs, that's sekere goed wat 'n kind nodig het. En ek was my pa en my ma was my ultimate gewees en dis hoekom ons ook marriage counseling doen en so voort ook nou in die dag. Maar my pa en my ma was vir my alles gewees en ek dink se jaar 2000
toe kom maar rukwind in my huis. Toe my ouers skei. Daai ding het die mat onder my voete uitgeruik, pastor. En ek onthou hoe ek voel, ek gaan in 'n donker kol in my lewe. Ek voel hoe sak die lewe uit my uit. En op hy oomblik het ek nog nie gedink dat dit so groot effek op my sou hê. En ek gaan oor in 'n stage of depression, silent depression. Ek sê vir niemand niks nie. Ek probeer maar die brave is, ons bly in 'n baie klein gemeenskap waar almal se besigheid ken en almal se stories ken en mense begin snaaks na jou kyk en mense begin jou bespotting van jou maak, jou vriende en dis meer. En ek gaan al hoe dieper in. Nou begin jy nou sigaret rook en in feite jy begin rebelleer. Begin rebelleer in huis because pa kan mos nie vir my sê nie because pa dit gedoen en ma kan ek vir my sê nie, julle eie goed wat julle moet uitsort en ek begin rebelleer en begin maar nou rook, sigarette rook en gaan oor en begin dagga rook en so, ek onthou daar's een keer wat my ma my daggasteen mos so Johanna, né? En my ma, ek sal dit nooit vergeet, my ma toe gesien en ek sê nog van nee, omdat ek basgitaar in die kerk speel. En is nog steeds in die kerk. Ja. En ek sê omdat ek basgitaar speel, nou is die merk op my vingers, maar ek dink my ma het geweet op my oomblik. En ek onthou sy het ewen die een basgitaar speler se vingers gekyk. Maar so het ouma al hoe dieper begin gaan en so en ook maar nou begin vriende maak en so voort en dan toe bevind ek my nou self op 'n punt waar in die addict, hoe kan ek sê, addict arena of die addict die lewe, die punt van die addict. Noem dit maar jou first hit. Ja. En een oukie introduce my, sê my nee maar hier so probeer jy. En daai is waar my story a turn for the worst gevat, pastor. En 13 jaar het my gevat en die wêreld dat tye waar ek is weg van die huis af, ek sê die Vrystaat uit Johannesburg toe en haar begin my hele storie te ontrafel, haar begin my hele lewe te ontrafel waar ek myself op die straat gevind het by tye. En weet jy maar nie hoe gaan dit met jou, because Johannesburg is ver van ons af en daar's niemand wat my ken nie, so jy kan met doen wat jy wil. En dan was tye wat my male gedink het dit gaan oukei, dan is jy op die straat. Ja. En wat jy mens eintlik ook kan sê wat ek nou luister na 'n storie dat die wêreld het letterlik ingesluit. Dis dit. Toe ek kolk, toe ek inheid, soos ek nog vir gesê het, toe ek voel ek gaan in 'n gat, ek dink dis waar die gap ingekom. En toe vat die wêreld my en die wêreld skeer my uit mekaar. Want soos ons gesels het vroeër dat die vyand wys nie vir jou wat die nagevolge gaan wees van die eerste paf, die eerste hit, die eerste trek wat jy vat nie, hy wys dit nie vir jou nie. En soos jy gesê het, dit begin alles by sigarette. Kom ons rook gou 'n sigaretjie. Dis mos niks nie. Vandag se dae is dit, kom ons drink gou 'n cider. Ek sien nie so gin and tonics en alles wat hulle nou in blikkies in. Dit lyk alles so mooi, maar hulle wys nie dat wat agter dit skuil nie. Want hy sê eers hy sigaret gevat het, dan vat jy daai bier, dan vat jy daai drank en dan moet jy nog iets ergers gaan vat. Dan vat jy daai slow boat. En dan sê jy vir my, okay, daar's nog iets. So kom ons vat gou die pyp, ons rook die pyp en so gaan dit aan. Hy wys, hy gee die stukkie aas vir jou en dan trek hy jou in hoek, line en center en so katrol hy jou in totdat hy jou het waar jy nie weer kan loskom nie. Yes. Jy bevind jouself op 'n plek. Ek het toe die voor die Here gepraat het deur middel van profesie. Pas Natasha was ek op 'n punt waar ek niks gehad het. Niks, ek praat van niks, absoluut niks gehad het. Ek het my klere uitgerook, ek het my vriende uitgerook, ek het niks gehad. En ek was op 'n punt waar ek het in 'n drughuis gebly. Waar en daai op hy oomblik en soos jy sê, die vyand maak dit mooi lyk because ek is in hy greep in, maar vir my lyk dit soos 'n safe harbor because soos ek sê die drughuis is in 'n straat en dat is al van die middel van die straat. Maar hier af is kerke in die straat en op in die straat is kerke. Maar die plek is soos 'n harbor because ek kan nou die ouetjie wie sy huis dit was. Hy is die resultaat van sy ma en sy pa's broer en suster, mind you dit. En sy pa het sy ma verkrag en dis hoe hy conceive was. En hy het op hy oomblik sy huis oopgemaak as 'n harbor. Because in 'n huis was daar homoseksuals gewees. Daar was kinders gewees wat of jong mense waar
jou pa is toe weer getroud, ma is toe weer getroud, stiefpa treat jou en die vat jy maar jou broer, jou suster en jy gaan bly daar. En dat daai was my familie geweest. Ek is nog al my jare oor familie, even nou dat ek die kant van die fence is ek al die jare oor familie. Maar jy sien dit, jy sien wat die vyand maak het dit so moeilik was. Ja. En jy sien nie op watter pad jy is nie. Hy maak jou letterlik blind. Hy maak jou blind. En wat vir my so sad is, nee, Apostel, dat onze jong mense word daarin geleer. Ja. Onze jong mense word daarin getrek en hulle sien nie waar hulle is totdat dit te laat is. Tot dit te laat is, nee. En ons almal het hier die kans hier. Ons almal het die kans om terug te draai. Ja. En ek sê net dat ek het altyd vir my 2 oudste dogters gesê dat as ek kan vergelyk wat die vyand doen met mense se lewens is in 'n lemoen in. Hy vat jou en hy trek al hy sappe uit jou uit. Nou wie wil 'n droë lemoen eet? Niemand wil dit eet nie. Hulle gooi daai lemoen weg want hy het niks purpose meer nie. En dit is wat die vyand doen. Dit is wat hy doen. Hy vat alles, hy strip jou letterlik van alles af. Totdat jy niks sien nie, maar dan sê ek ook nie, Apostel, maar wat so goed is van die Here, hy gooi ons nie weg nie. Al gooi hy nou die lemoen daarso en almal trap haar op. Dan gaan die Here in sy goedheid en hy gaan tel die lemoen op en hy sit varse sap weer in die lemoen in. Ja. Nee, daai is die reine waarheid, Pas Natasha. Ek sê vir as ek aan dink vandag, raak ek so bewoe in my siel. Maar ek verstaan, daar's 'n skrip in feite waar ek ook begin dink ek moet dit in 'n boek opsit waar die titel van die ding is Understanding Joseph's Tears. Ja. Because nou sit jy en jy sit terug en jy dink soos Joseph, ek is seker as Joseph en vandag as Joseph in vandag se tyd moet jy gesit het en sy storie terugdink aan sy storie waar hy vanaf kom, hoe sy broers hom verkoop het, hoe Potifar sy daai storie met Potifar se vrou, hoe hy vergeet was in die selle, as hy daar terug kan kyk, dan gaan hy sien die purpose in dit alles. Amen. En dit is wat ek altyd sê net dat maak nie in my een boek wat ek self geskryf het, my eie storie, het die Here gesê dit maak nie saak waar jy vandaan kom nie. God wants to use you just as you are. Dit maak nie saak of jy uit die varke se hok uitkom nie. Maak nie saak of jy uit die drughuis uitkom nie. Maak nie saak of jy van 'n Shabeen af uitkom nie. Maak nie saak of jy deur soos ons nou gehoor het, deur 'n broer verkragt was en jy het 'n kind gekry uit daarin nie. Dit maak nie saak nie. God wants to use you just as you are. So Apostel, vir 13 jaar was u verslaaf aan dwelms. Wat het daar nog in daai tyd in gebeur? My pastor, baie dinge, because jy's nie net verslaaf aan dwelms, jy's nie verslaaf aan drugs. Ek was 'n sex addict. Want hulle sê mos hierdie drugs en ons nog hierdie ek het vir die een vriend van my sê ek altyd hy ding, drugs is in Hanse. As jy baie prater is, dan gaan jy meer praat. Dan gaan ek nog meer praat. Ja, as jy depressief is, gaan jy meer depro gaan. Drugs is maar in Hanse en soos ek sê, ek was addicted aan enige ding wat jy by arbeid kry. Ek was even addicted aan mense. Sure. Waar ek nie sonder iemand kon nie. Ek was dit as ek sê wie sê as ek aan dink vandag dan kan ek dit bewoon my gees en net sê dankie vir die raad ek aan my tweede kans gekry. Ek was addicted aan enige ding wat ek aan kan dink. Anything that I put ek was even addicted aan traveling. As ek myself bevind as ek by pad vir 5-6 dae. God knows where to I'm going. Maar elke keer probeer jy escape van die ene addiction af. En hardloop jy in 'n ander addiction. Ja. En ek dink dit is soos 'n maalkolk, nee? Dit is soos 'n maalkolk wat die vyand maak. Hy vat jou in hy maalkolk en hy vat jou in sirkels, dat jy elke keer by dieselfde plek uitkom waar jy nou gewees het. Dan gaan jy weer omdat jy weer op dieselfde plek en jy kan net nie uit daai maalmele uitkom nie. Jy kan nie. As jy oopmaak is dit soos in die storie van Israeliete. 'n 4-day journey wat hulle 'n 40 jaar journey dan gemaak het. Because daai ding stem ook is addiction is maar dieselfde. Jy sê vir jouself nie, is uit die een ding uit soos ek sê, was addicted aan mense waar ek even op as ek met iemand betrokke geraak byvoorbeeld, dan letterlik ek stalk jou. Ek was so 'n tipe. Daai is my hele addiction. Wow. En terwyl dit alles, hoe het jou ma en jou pa daardeur gegaan met jou? Ek dink in hulle keuse ook en niks teen hulle nie. Maar hulle
nooit die vrijmoedigheid gehad om over te praten. Ik denk bijvoorbeeld, ik heb eerste keer openly admit dat ik op drugs was. Alhoewel mijn ma, ik denk tot vandaag, toen mijn ma het samen is, kijk maar weer. En toen ik in ministry kom, so 3 jaar terug, heb ik voor de eerste keer openly geconfess. Dat ik op 13 jaar op drugs was. En ik denk, in mijn pa's case, zoals ik zei, als een ouder, ik is ook een pa vandaag. Dat is zeker goed wat je maar net miskijkt en zeker maar hoop dat het voorbij gaat. Ik denk dat je in die nou in is. Ja. Dat je denkt, ach, ik denk je met en dat is baie case voor baie van ons ouders. Baie van ons ouders is vandaag in die na. Ja. Dat ik kan niet geloven, mijn kind kan zoiets doen, Ja, maar niet mijn kind, toen hij kind al klaar lang al die klomp En als je dingen. nou zelf kijkt, dan gaan die zeggen, ach, ik ben nou klaar. Dat is fijn. Dat is fijn. So, ik hoef nog niks aan te zeggen, niks aan te raken, is nou klaar. Ja. En hoeveel oud was je toen nou al hierdie dingen die gemaakt het in dwelms geval het? Ik was baie jong pas, Natasha, toe. So, ek sê, toen mijn ouders skei, in 2001 denk ik, het hulle geskei. So ik was baie jong. Ik heb net hoërskool toe gegaan toen ik begin experimenteren en zo. En zoals ik vir je sê is, als ik aan mijn journey denk, ik mezelf was een satanas geweest. Because ik was nou bij een wit school in die tijd. En zo je maar die cultuur aangenomen. En die leaders goed aangevangen. Ja. Goed wat, als ik vandaag moet daarna kijk, goed wat ik glad niet op trots is. En dis ook hoe die vyand vir jou ook intrek. Ja. En ek dink is ook peer pressure wat ook daar mee gepaard gaan. Ook gepaard gaan, ja. Dat is hoe jou intrek. Ik onthou toen ik mijn eerste sigaret, ik heb niet één vriend laag nou nog houden. Waar ik, hij zegt, meneer, rook goeie. Je zei moest je rook, jij zei moest je die in je rook. En ik geef me die sigaret en hij dacht, moest ik mijn long uit. Ja. Maar as 'n mens nou terugkyk dan besef jy net dat is net die Here se genade. It's only by grace. En dan sê ek ook altyd dat die Here het 'n perfekte wil en dan die Here het 'n toelaatbare wil. God se perfekte wil is dat ons moet die Here dien. Dis sy perfekte wil. Ons moet hom dien in gees en in waarheid want dit is waarvoor ons geskape was om hom te dien, om aan hom lof en prys en ere te bring. Maar dan kom daar 'n pad, daar kom 'n dag wat ons die pad byste raak. Want ek sê ons word nie gebore heilig nie. Nee, ons word nie gebore heilig nie. Ons word gebore in 'n sondige wêreld met 'n sondige natuur. So daar kom 'n tyd en 'n plek waar ons die Here moet sê, Here, hier is ek, Here, vergewe my vir al my sondes. Dat ons elkeen moet op daai plek kom en dit is God se perfekte wil. Maar sommige kere laat die Here toe dat hierdie goed met ons gebeur. Want as ons nie daardeur gaan nie, kan ons nie vir jou sê, maar ek het ook daardeur gegaan nie. En weet apostel, ek sal nooit vergeet en toe ek voor my man staan, voor die kansel, toe sê die, want ek was nie gered nie, nee, toe hoor ek hierdie stem van my sê, ek het jou vir hierdie man afgesonder. Ja, en is zoals je zegt, but what the enemy meant for evil. Yes, God turn it around for good. En toe besef ek dat, hoeveel keer het ek in die nag ingestap, dansplekke toe, en van die dansplekke af, huis toe gestap, en toe besef ek dat, ek kon gesterf het, in die tyd in, maar God het my bewaar, vir hierdie man, waarvoor ek staan, en toe besef ek God se genade oor my lewe. Ja, want ek het nou daar gesê, pas Natasha, ons het corporate gathering nodig, so die Here sien die manne wat die gebou het. Ja. Maar vandag kan ek teruggaan, en met 'n addict gaan praat, ek kan teruggaan met iemand wat depressief is, iemand wat aan depressie ly, ek kan teruggaan en minister aan hy mens, because jy red net iemand makliker, as iemand kan relate aan jou. Yes. Ja, en jy kan relate aan sy storie. Ja, dit is so, want jy kan nie vir iemand anders gaan sê, dat ek was daardeur as jy nie self daardeur gegaan het nie. Ek sê aldag, ek is nie 'n Bybelstorie vertel, because ek het in 'n huis vol Bybels groot geraak. En as iemand vir my gepreek het, ek sê, ag, ek ken vir Moses. Ek ken vir Elia. Hulle het nie deurgaan wat ek deurgaan nie. Maar vandag kan ek vir iemand sê, hier's merk op my hande. Ek kom daar wat jy was. Ek was daar. Amen. And this is how I got out. Amen. En weet jy nie, apostel, ek het die ander dag toe, het ek getuig en ek het vertel van my persoonlike storie en ek sê my dogters, as daar nou kinders was wat elke dag die woord letterlik moes geëet het, was dit hulle, of hulle dit nou wou gehad het en of hulle dit nie wou gehad het nie, die woord het hulle gekry. Ek dink ek het hulle mond self so oopgemaak en die woord daarin gedruk. Maar toe hulle op die ouderdom van 18, 19 kom, het daai kinders so ver
van die Here afgehardloop as wat hulle kon. Ja. En dit is wat met ons kinders van die Here, nou nie almal nie, maar van hulle wat uitgesonder is, maar die Here het ook dan 'n plan met hulle lewens. Hoekom hulle daai pad byster moes raak, Ja. want hulle moet terugkom om vir daai een te vertel, maar die Here het dit vir my gedoen. Apostel, hoe het u toe tot inkeer gekom? Ek het eendag, ek gaan nooit vergeet die pas Natasha, eendag met 'n tikpyp in my hand gesit. En toe sien ek my kind se gesig, my oudste seun se gesig voor my. En daar besluit ek, die lewe is nie vir my nie. Amen. So toe ek nou eventually tot stilstand kom en dis wat die Here jou wil bring. Die Here bring jou op 'n plek. Die Here is baie gentle. Ja. Skrif sê staan by jou hart hier en ek klop. Ja. Ek trap nie die deur oop. Ja. En toe ek daai besluit maak, tot op 'n stilstand kom in my lewe. Toe sê die Here, nou het ek jou aandag. Nou Amen. kan ek met jou praat. Amen. And we've never Amen. looked back since. Amen. En dan is hy ook besig nou met Gladstone Boys en se boek Pain Drove Me to Drugs. Vertel gou vir ons 'n bietjie wat is daar besig om te gebeur nou? Die storie, toe ek en Gladstone Boys en mekaar se paie by mekaar uitkom, toe kry die storie maak because that's my story. Pain drove me to drugs. Ja. Die pyn van my ouers se egskeiding en so voort. So vandag is ons besig om die storie landwyd te vat, wherever we can, en om vir iemand te sê, daar's hoop. Amen. Daar's hoop because die boek is maar net 'n hoek vir Pain Drove Me to Worship. Ja. Sien. Ja. En soos ek vir gesê het, is what the enemy meant for evil, die drugs, God turned it around and used for his good. Amen. And his Amen. glory. Amen. Yes. So daar's iemand wat nodig het om bereik te word. So mamas, papas, wie ook al dit sien, Pain Drove Me to Drugs. Baie kere verstaan ons nie, maar my kind het in 'n godsdienstige huis groot geword. Ek het my kind grootgemaak met die beste. Ek het vir alles gegee wat ek aan moed gegee het of vir hom gegee. Ek het alles gegee en hierdie kind het die pad byster geraak. Wat het ek as ouer verkeerd gedoen? En sommige pas Natasha, as dit nie is jy is ouer, Ja. dan gaan die kind Ja. in 'n verhouding Ja. en Ja. hy of sy kriseer in 'n verhouding en hy Ja. dan breek hom so. Ja. Ja. En dit is wat ek weet van baie van mense wat ek self ken. Dit is pyn wat hierdie mense dryf na dwelms toe. Dit is pyn wat hierdie mense dryf na hierdie lewe toe. Daarom wat ek altyd sê, apostel, ek is so verskriklik lief oor to heal from your past. Yeah. To go back and to go heal, because if you are not healed, you're going to bleed on other people. Sure. You must be whole in order for that people to be whole, and in order for your children also to be whole. Because if you're not whole, then that pain is going to manifest over to your children as well. Ja, dit is die waarheid. En ek is opgemaak met die storie met die woman of the issue of blood, die vrou Ja. met 'n bloedvloeiing gelede. Ja. Jesus sê vir die Engels sê dit so mooi, hy sê your faith has made you whole. Amen. Ek sê baie keer pas Natasha, dis hoekom kry jy relapses en dis hoekom kry in fact mense kom nooit uit die situasie wat hulle is because jy's genees but you're not made whole. Ja. Ja. En ek is by daai ding, net die Here kan jou heel. Amen. Amen. Met die Here Amen. kan jy En jy moet heel gemaak Jy moet heel gemaak wees. Want ek sê altyd die woord van die Here sê, he came to set the captives free. Ja. Hy het nie net gekom om vir jou vry te maak nie, maar hy het gekom om vir jou waarlik vry te maak sodat jy verander kan gaan optel langs die pad en sê, kom ons staan En as op jy nie heel man. gemaak is nie, gaan jy soos ek nou gesê het, jy gaan uitaard by die ene Ja. addiction in 'n ander addiction. Ja. En die ene Ja. addiction in 'n ander Ja. addiction. Ja, and you need to be made whole. You need to be made whole. So waar kan hulle die boeke kry? Hulle kan vir ons kontak. Ja. Van al die kontakbesonderhede op die skerm Hulle sit. kan vir ons kontak en soos gesê het, ons hart op die land voor, ons Ja. hart op wêreld, ons hart op die En wêreld. veral vir ons jong mense Ja, ook, né? ja. Want die ander dag toe sê ek, in ons bediening waarin ons is, dan kry ons hy 30, 40-jarige persoon wat nodig het om genesing te kry. Maar toe sê die Here vir my in die begin van die jaar, why must we start there? Why can't we start with that 11 or 12-year-old now before they go out into the world? We need to reach them that they don't need to go that same route that we have gone. Dis kom sê ek, ons is Church Without Walls. So as enigiemand ons nodig het, pas Natasha, laat hulle ons skakel. Amen. Want, Amen. ek nou dag vir iemand gesê, ons is nie confined to a regional setting, ons Ja. is nie confined to a location of a building nie. Ja. Ons is geroep vir daar buite. Die Amen. siele, ons is Amen. geroep vir die siele daar Amen. buite. Amen. Enige laaste woorde vir ons tot sien sê. Vir 'n drug addict of Vir my enige nie, iemand. vir enigiemand, daar's hoop.
En ek wil vir iemand vandag sê, die Here is lief vir jou. Dis al. Amen. Dis die boodskap wat Amen. ek uitbring. Die Here is lief vir jou. Amen. En die Here het nog 'n plan met jou Die Here het 'n plan met jou lewe. lewe, Die Here het nog 'n plan met jou lewe. Maak nie saak waar jy vandaan kom nie, maak nie saak wat jy gedoen het nie. God het nog steeds 'n plan met jou lewe. Baie dankie Apostel dat jy al die pad uit Vrystaat Heilbron uitgekom het om die storie te kom vertel. Ons is so dankbaar vir die Here. Mag die Here u veilig ook terugvat op die pad. En vir jou wat ingeskakel was, baie dankie. Pain Drove Me to Drugs van Gladstone Poison. En ja, gaan like ons TikTok mense in ons stories, like ons Facebook mense in ons stories en ook ons YouTube kanaal Woman After God's Own Heart. Vir my net 'n geseënde dag en baie dankie Apostel.